Goeiemôre vriende, dit is vandag inderdaad Vrydag die 20ste Februarie 2026 en ons maak vriende vandag met 1 Tessalonisense klaar. 1 Tessalonisense gaan ons klaar maak, dan gaan ek letterlik oor na 2 Tessalonisense toe. Gewoonlik tussen die boeke het ek mos nou 'n bietjie meditasie, maar ek dink ek gaan oor na die tweede een. Hy's so kort, is letterlik is 3 hoofstukkies, maar dit is verskriklik kort. So kom ons gaan sommer direk daaroor en dan daarna toe. Kom ons raak net so vir 'n wyle stil. Here, as ons weer na die Onse Vader gebed toe gaan, wil ons vandag amper afsluit. Ons het elke keer so met 'n sinnetjie van die Onse Vader gebed begin. Nou wil ons sê, Here, laat kom ons nie in die versoeking nie, maar verlos ons van die bose. Here, en kom belei ons vanoggend dat ons lei ons sommer self in die versoeking. Here, ons weet wat is reg en ons weet wat is verkeerd. Maar tog, Here, omdat ons nog sondige mense is, al is ons verloste sondige mense, kies ons nog steeds baie keer teen U. Soos Paulus sê, dit wat ons nie wil doen nie, dit doen ons. Dit wat ons wil doen, dit doen ons nie. En Here, is dit dan so dat ons dan dikwels nie die duiwel teenstaan nie. Nie die versoekinge teenstaan nie, maar val vir die versoeking. En daarom kom vra ek vir U vandag om ons deur die Gees te help. Here, gee ons krag. Ons is swak mense, gebroke mense, sondige mense, verloste sondige mense, maar sondige mense. Here, ons het maar almal voete van klei. Ons bly maar almal in glashuise. Ons kan nie in mekaar se huise gooi nie. Here, wat die een is vir soos die ander. Maar dankie dat U ons liefhet, ongeag wie ons is. Omdat U is, die lewende, heilige, liefdevolle God en Vader. Dankie Here dat ons so kan saam wees. Amen. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees, omdat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Vriende, ja, Paulus sê 'n laaste dingetjie wat hy vir die wonderlike gemeente sê in vers 23, kom sê hy, mag God wat vrede gee, julle volkome aan hom toegewyd maak, en julle geheel en al, na gees, siel en liggaam so bewaar, dat julle onberispelik sal wees, wanneer ons Here Jesus weer kom. Hy sal dit ook doen, want hy wat julle geroep het, hy wat julle roep, is getrou. Is 'n amazing vers hierdie. Dis iets wat hy hulle toebid, hy bid hulle dit toe. En ek wil dit vir julle ook toebid, liewe vriende, en ek hoop julle bid dit vir my ook toe, waar hy sê, en ek wil vir julle kom sê, mag God wat vrede gee, julle in Sonnekus gemeente, julle wat na hierdie gedeeltetjie luister, wat ook al, maar mag God wat julle vrede gee. En hierdie vrede kom inderdaad van God af. Paulus sê mos in Filippense 4, dat hy sê vrede wat alle menslike verstand te bowe gaan, sodat julle gedagtes die wag hou in Christus Jesus, oor dit wat jy dink en dit wat jy voel. Mag God wat vrede gee, hierdie God, julle volkome aan hom toegewyd maak. Dit is so mooi, hy sê nie, julle moet aan hom toegewyd wees. Hy sê, mag God wat julle vrede gee, julle volkome aan hom toegewyd maak. Nee. En dit is hoekom die Heilige Gees vir ons gegee is. Die Heilige Gees help ons met ons toewyding aan God. Ja, ons weerstaan baie keer die Heilige Gees. Ons mekaar gesê het, ons party kamers wil ons nie toegang gee nie, maar ons sê vir mekaar, ons gaan hom nou toegang gee. In hierdie lydenstyd het gesê, gaan ons elke kamer toegang gee. Die oomblik wanneer ons weer die kamer van onsself in besit wil neem, gaan ons hom oopmaak weer. Ons gaan sê, Here, ek sukkel met hierdie goed, maar gaan dit nie toehou nie. Here, kom in, o Heilige Gees. En die liewe vriende, as ons toelaat dat die Heilige Gees inkom, help hy ons met ons toewyding aan God. En dis wat Paulus vir die beautiful gemeente kom sê. Hy sê, mag God wat vrede gee, julle volkome aan hom toegewyd maak. Vriende, dit is tog baie lekker om die Here te aanbid. Die regte goeders te doen om vir hom lief te wees, né? Mag God wat vrede gee, julle volkome aan hom toegewyd maak, en julle geheel en al, na gees, siel en liggaam, so bewaar dat julle onberispelik sal wees wanneer Here Jesus Christus weerkom, né?
en julle geheel en al gees, siel en liggaam so bewaar dat julle onberispelik sal wees. En vriende, die aanslag van die wêreld waarna ek en jy leef, die aanslag van die bose is enorm op ons lewens. Ek dink ons jong mense gaan die ergste daardeur op hierdie stadium, né? So ek wil vir julle kom vra, kom hierdie gebed basies kom toe bid wat Paulus kom sê. Hy sê, mag julle na siel en gees en liggaam, Here, bewaar hulle dat hulle onberispelik sal wees. O Heilige Gees, wees by hulle, maak hulle vol, maak hulle lewens vol, vervul hulle met die Gees, sodat dan nie plek vir enige ander ding in hulle lewe sal wees nie. Mag God wat vrede gee, vriende, mag hierdie God julle volkome aan hom toegewyd maak, en julle geheel en al na gees, siel en liggaam so bewaar, dat julle onberispelik sal wees, wanneer ons Here Jesus Christus weerkom.